Nou ek weet ons almal staan bitter vroeg op in die oggende. Van ons spannetjie hier op die vloer agter die skerms hier tussen die drie van ons. Wie dink julle gaap? Moet ek sê die lekkerste of die lelikste? Ek dink weer dis ek. Ons moet die make-up girl vra. Ek dink dit is moeilik as ons onsself die vraag afvra, maar as ons die vraag na die vloer toe gaan gooi, dan gaan hulle vir ons almal ook 'n interessante antwoord gee. Hoekom ek vra is, jy het mos al gesien as mense gaap. Gaap is net so lekker en is een van daai dinge wat jy partykeer vergeet om jou handjie voor jou mond te sit en so aan. Maar 'n dame daar in Brittanje, sy is 'n 36-jarige ma, Hailey, en sy is hospitaal toe nadat sy gegaap het en sy het in die hospitaal beland met 'n gebreekte nek. Hoe nou? Wat tipe gaap is dit dan Nee, nou? ek weet nie, die tannie het haar arms in die lug gegooi en lekker en toe kan sy nie haar arms laat sak nie en sy sê vir haar man, asseblief, ons moet hospitaal toe. Die dokters het nie geweet wat aangaan nie en nadat hulle ekstrale geneem het, toe kom hulle agter die tannie het twee nekwervels gebreek wat in haar rug en afgesak het. So sy moes operasies doen en dit was 'n absolute fratse ongeluk. Sy het daarom weer herstel, maar na dese is sy baie bang as sy gaap. Ja, ek sou so dink. Maar weet jy, ek sien nou sy het 'n baba daar in die foto wat hulle van haar gewys het. Maar as die babatjies gaap, dan moet jy mos nou so maak sodat hulle nie daai lipsplit kry of wat ook al. Werklik? Ja, Ek het dan dit maak nie jy so. geweet nie. Ja. Gaap uit te lekker. En want hulle gaap so groot dat hulle dalk hulle mondjies kan seermaak. So ek kan dit goed verstaan. Maar dit is nogal 'n interessante geval, nê, om te dink jy gaan jou nek breek as jy gaap. Wat van 'n ongeluk is dit nie? Nee, maar as 'n mens nou by 'n sekere ouderdom uitkom, as jy verkeerd geslaap het, is jy vir weke beseer. Ja, een of ander ding. Elsa Ja. verstaan nou nie dit nie, Pieter, maar ons doen, ek en Ek wou nou weer sê hy is nou verstaan nie, want hy is mos blykbaar 31 Ek jaar is oud. blykbaar, kyk nou net, die komplimente kom in vanmôre. Ja nee, maar as jy nou dink jy kan jouself so seermaak deur net om te gaap. Wat nog? Party mense wat so siekies lag en gaap in die publiek en goeters. Ek wonder hoe gaan dit by die huis? Lag hulle lekker uit hulle maag uit, gaap hulle lekker. Jy weet, dis altyd, oh, ek is moeg nie. Man, 'n lekker gaap is soos 'n lekker nies. Ek kan wel sê, ek wil net vinnig vra voordat ons dalk aanbeweeg, maar het julle al in 'n geselskap gesit of was julle dalk al op 'n date? En het julle dalk daar gesit en wou julle gaap en moes julle dit wegsteek? Dis altyd moeilik. Want as jy moet gaap, moet jy gaap. Nee. Ja. So dit is baie moeilik om so in die mou in te gaap. En dan veral as die persoon dalk nie vervelig is nie en dit is net 'n natuurlike ding wat jy moet doen. Dan sê mense mos, "Am I boring you? Nee. Am I keeping you away?" Nee, glad nie. Ek het net 'n lekker vroeë oggend gehad.